Goedemiddag. Welkom terug. Ons is eigenlijk bezig met die kwadraatse drie term. Hier is die tweede video wat ons hanteer en die laatste vier voorbeelden wat ek gaan doen met jou. Bij voorbeeld drie het ons duidelijk drie termen. Ons het die onbekende is in die kwadraat en hy is ook in dalende volgorde van die onbekende geskryf. Wat ek eerst gaan doen, ek gaan kyk. Okay, eerste wat ons sê, ons skryf twee stille haakies. Wat ons gaan doen is, daar gaan ons een binoom en een binoom inkom. Nou kyk ons na die numerische koëffisiënt van die eerste term, wat het 2 is, en ons sê, dit gee 1 maal 2, geef my 2, dat is die 1 wenkbrauw. Mond, kakebeen, wat de factoren geef my 10? 1 maal 10, maar hier gaan ek ook nou skryf as, 10 maal 1, want ek kan die 1 met die 10 maal, of ek kan die 2, want daar is maal so oorkry, so dat ons daakies recht kan kry, ons kan die 2 met die 10 maal, en dan gaan ons die 1 met die 1 maal, en dan kry ons die 2 maal 5, of 5 maal 2. Wat sê, nou jy kan dier middel van inspeksie gaan bepaal wat er van die faktore is, moet dadelijk uitgekanseleer kan word, maar ek gaan nou maar dier die proces gaan, omdat hier die voorbeelde is, dat ons kyk, wat doen ons? So kom ons sê, 2 maal 1 is 2, 1 maal 10 is 10. Moet ons optel of aftrek? Wat sê jy? Ons moet optel. Hoekom? Want die laaste term is positief. So ons kry 12. Wat soek ons? Ons soek 9. So ons weet die antwoord is verkeerd. So daai ene werk nie. Kom ons kyk die volgende. 2 maal 10 is 20. 1 maal 1 is 1. Optel geef ons 21, so hier ene werk nie. 1 maal 5 is 5. 2 maal 2 is 4. Optel geef my 9. Is dit die antwoord wat ek soek? Yes, dit is. Dit is die middelterm wat ons gehad het, 9. Maar ons soek minus 9, so het moet minus 4 en minus 5 gewees het. So ons het minus 5, die minus, hoe het ons minus 5 gekry? 1 maal met 5, het ons 5 gekry, so 1 maal met minus 5 geef vir ons minus 5. En onthou, hierdie 2 het ons sê, kan altyd net positief wees. Hierdie eerste 2 sê, hou ons altyd positief. So, as van hierdie plus 2 moes maal met een minus 2 om vir ons minus 4 te gee. En daar het ons dan ons hakkies. So, hier is een hakkie. En daar is ons hakkie. Eerste hakkie is dan 1x minus 2, so is x minus 2 en 2x minus 5. 2x minus 5. Kom ons toets. X maal met 2x is 2x kwadraat. Minus 4x minus nog 5x is minus 9x en dan plus 10. Wat belangrijk is, wat ek nou nie in die vorige video's gesê het nie, is dat mens moet altyd seker maak, ons onthou die laaste stap van factorisering om seker te maak. Daar is nie hakies binnen hakies nie, waar daar nie is nie. Okay, en dat ons nie hierdie verder kan factoriseer nie, wat ons duidelijk kan sien, ons nie kan doen nie. Ok, nou gaan ons in die volgende voorbeeld toe. Weer eens hierso, glad die gemeenskapelike factor uit nie, ons herken dit, is een kwadraatse drie term, so ons doen twee stille haakies, somlees, factoriseer. Ons weet ook dat nie alle kwadraatse drie termen kan factoriseer nie. Ons weet hoe ons die som en verskil tussen 2/3 magte gedoen het, het ons een binoom gehad en een trinoom, een drie term. En die tweede drie termen kon jy nie factoriseer nie. Hierso, as wat jy gaan vraag, factoriseer, en is die kwadraatse drie term, is die kans bitter skraal, dat hy nie gaan kan factoriseer nie. So kom ons kyk. Eerste term is die 3, so 1 maal 3, geef my 3. Tweede, laaste term is die 5, 1 maal 5, is 5. Want nou, ek kan die 3 met die 1 maal, of ek kan die 3 met die 5 maal, so ek moet skryf, 5 en 1. Kom ons kyk. 1 maal 5 is 5. Skryf my onder. 3 maal 5 is, so 1 maal 5 is 5, 3 maal 1 is 3. Optel of aftrek, moet optel, so dit geef my 8. Ek soek nie 8 nie, ek soek 16, so dit is verkeerd. So nou gaan ons, 1 maal 1 is 1, 3 maal 5 is 15. Optel, geef my 16. So dit beteken, hier het nie gewerk nie, maar hier het vir ons gewerk. En ons soek plus 16, so antwoord so al 2 daai moes plusse gewees het. So, hoe het ons 15 gekry? Ons het 3 maal met plus 5, 1 maal met
plus 1 het vir ons daai gegee. En nou hierso is ons eerste haakie, so is 1x plus 5 en 3x plus 1. So is x plus 5, 3x plus 1. Kom ons toets. X maal met 3x, 3x kwadraat. Plus 15x plus nog 1x is plus 16x plus 5. Nou is hy getoets en ek kan nie verder factoriseer nie en ek is gelukkig. Kom ons kyk, daar is nog twee voorbeelde wat ek met jou gaan doen. Is die laaste twee voorbeelde. Weer eens kan nie gemeenskaplike factor uithaal nie. Is die kwadraatse 3 term. Twee straakies. 1 maal 6 geef vir my 6, of nou het ons bykie meer kombinatie van faktore om vir ons 6 te gee, of 2 maal 3 geef ons 6. Mondkakebeen, hier so kry ons 1 maal 2 geef ons 2, of 2 maal 1, want weer eens, ek kan die 3 met die 1 maal, of ek kan die 3 met die 2 maal, so ons moet al twee kante toe omskryf. Nou gaan kyk ons, 1 maal 2 is 2, 6 maal 1 is 6. Optel of aftrek? Ja, jy is recht, dit moet aftrek, want ons derde term was negatief. Dit geef ons 4, maar ons soek 1. Nou gaan ons sê, 1 maal 1 is 1, 6 maal 2 is 12, aftrek geef ons 11, so dit werk dus nie. So hierdie kombinatie van faktore werk nie vir ons nie. Nou gaan ons sê, 2 maal 2 is 4, 3 maal 1 is 3, aftrek geef my 1, ek soek een 1 daar, maar ek soek een minus 1, so die minus moet daar wees, so dit beteken, ek moet minus 4 hee, plus 3, minus 4 plus 3 is ons, minus 1. So nou kom ons kyk, hoe het ons die minus 4 gekry? Ons sê 2 maal met minus 2, en 3 maal met plus 1. So hier so is my hakkie dan, 2x plus 1, en 3x minus 2. Kom ons kyk, 2x plus 1, 3x minus 2, kom ons toets, 2x maal met 3x is 6x kwadraat, plus 3x minus 4x, is minus x kwadraat, minus 2. Laaste voorbeeld. Kyk nou die som, lekker groot faktore hierso, maar, ek kan ook kyk hierso of daar nie iets is gemeenskaplike faktor nie. Ons kan iets gemeenskaplik uithaal. Hier so kan ek een 4 uithaal, dan blijf daar oor 2 x kwadraat minus 9 x y plus 4 y kwadraat. Wat ook anderste is in die som is dat ons net 2 onbekendes werk. Die x is in dalende volgorde van die onbekende en die y is in stijgende, uit die mag 0, uit die mag 1, uit die mag 2, stijgende volgorde van die onbekende geskryf. Nou gaan ons, 4, hier is die kwadraatse 3 term, 2 stelle haakies. Nou sê ons, wat is die eerste term? Is dit 2, 1 maal 2 geef my 2, mond en kakebeen. 4, 1 maal 4 geef my 4, of 4 maal 1, of 2 maal 2. Kom ons toets, 1 maal 4 is 4, 2 maal 1 is 2. Ek moet optel, want dit is 'n plus, en dit geef my 6. So ek kry nie die 9 wat ek soek nie. Kom ons kyk. So hierdie nou werk nie. 1 maal 1 is 1. 2 maal 4 is 8. Optel geef my 9. Wat my 9 is die teken wees? Minus, so ek moet daar minus 8 en minus 1 wees. Minus 1 minus 8 geef my minus 9. Nou het ons minus 1 gekry. Ons sê 1 maal met minus 1. 2 maal met minus 4 geef my minus 8. Hier is my eerste haakie. So is 1x minus 4, wat belangrijk is nou, minus 4, y. En 2x minus y. 2x minus y. Kom ons toets. X maal met 2x is 2x kwadraat. Minus 8x minus nog 1x is, sorry, minus 8xy minus nog 1xy is minus 9xy. Minus maal en minus is plus. 4 maal 1 is 4, y maal y is y kwadraat. Dat is hy. Kom ons kyk, verre factorisering, nie is nie moontlik nie, en daai ook nie. Dat is hy. Dit is wat ons dan nou doen vir die kwadraatse 3 terme. Dan moet jy bykie gaan oefen, sterkte, lekker oefen.